Hoërskool Durbanville is 'n plek wat elkeen anker. 'n Plek waar elkeen raak gesien word. Ek sou nie weet wie ek vandag is sonder Hoërskool Durbanville nie. En ek dink elke kind verdien die voorreg om dit te kan sê. Hoërskool Durbanville is die skool waar ek geleer het om diensbaar te wees, om 'n groter doel as net myself te dien. Die dryfkrag en passie in Hoërskool Durbanville het my aangesteek. By hierdie skool wat altyd streef na uitnemendheid, het ek my mense en my tuiste gevind. Hier by Hoërskool Durbanville het almal 'n droom en almal werk om hierdie droom 'n realiteit te maak. Hier by die skool is daar altyd 'n visie en iets om na te streef. Een van die dinge wat vir my uitstaan van Hoërskool Durbanville is die passie, die dryfkrag en die gees van ons leerders. Ons het mekaar lief en ons sal altyd vir mekaar omgee. By die Hoërskool Durbanville bereik ons groot hoogtes en bly geanker deur ons geloof. Ek hoop jy geniet die avontuur saam met die Derby familie, want ons is die skool waar elkeen iemand is. Toe ek in graad 8 die voorreg gehad het om Hoërskool Durbanville by die open dag te verteenwoordig, het ek vir die eerste keer gesien wat my vir die volgende 5 jaar voorlê. My ma het my toe daardie aand opgetel en ek kon myself nie keer nie. Maar ek het my tuiste gevind. Ek nooi jou om jou hoofstuk by die oudste Afrikaanse hoërskool in die land te kom skryf. Ons sien uit om jou te verwelkom by die tuiste van Derby Trots. Ek is Gert Klem. Ek is Clara Brand. Ek is Wessel Steenkamp. Ek is Jacobus van Sail. Ek is Chris Marie Marx. Ek is Cornelie Koen. Ek is Chloe Serotti. Ek is Toby Rolofse. En ek is trots Durbanville.